Hierdie finansiële stelsel waarin ons is, my vriend, is daar om jou gehoorsaam te hou. Reg? Hulle is afhanklik dat jy die reëls volg, dat jy doen wat jy geleer het van kindsbeen af en dat jy dit doen in die finansiële veld. Een van die goed is jy moet deksels hard werk. Jy weet, jy moet deur al die rankings gaan en jy moet tyd en effort insit. Die ander een is trust the expert. Want die oomblik wat jy die expert trust wat opgelei word deur hierdie ouens sonder dat hy of sy dit meeste van die tyd weet, bly jy in 'n toestand van confabulation, en confabulation is jy nie weet dat jy nie weet wat jy veronderstel is om te weet. En jy is veronderstel om te weet dat jy binne 5 tot 10 jaar totaal geheel en al finansieel vry kan wees deur die regte metodes te volg. Maar die oomblik wat jy volg wat ander mense vir jou vertel en hulle kry die kommissie en die maatskappy kry die kommissie en die fooie, kan jy nie ryk word nie, want hulle het hierdie hele stelsel opgestel sodat jy gehoorsaam moet wees aan hierdie stelsel sodat hulle kan ryk word en hulle kan jou onderdruk en in hierdie stelsel hou vir die res van jou lewe.